Goeiemôre. Dit is maandag môre en dit is 'n week wat ek en jy gaan stil staan met oordeenkings en hierdie week gaan ek kyk na geluk. Sondag het ek gepreek oor ehm um, hoe om gelukkig te wees en ons het ons na die saligsprekinge gekyk en hierdie week wil ek verder dit uitbrei om te sê wat is geluk. Seker die belangrikste woord wat ons gesien het in die saligsprekinge van Matteus 5 was die woordjie geseend. Geseend wat ook vertaal kan word dan met geluk. Meer en meer mense in vandag se lewe is hy geluk en eis dit as 'n mensereg as basiese menseregte en so sien ons ook die wetgewing in ons land wat eis dat elke mens geluk mag hê. Maar wat beteken hierdie geluk regtig? Vir die moderne mens weet ons beteken dit innerlike tevredenheid, materiële voorspoed ehm um, maar ek wil hê ons moet nog na nog 'n paar moderne idees uh ehm um, en sien as 'n siening 'n ding en want jy sien dit is 'n subjektiewe gevoel 'n gevoel van hoe ek oor die lewe voel en hoe ek oor ehm uh, myself voel en hoe ek oor 'n situasie voel en dit is wat ek wil sê dit is dan geluk Hierdie najaag van geluk eindig dan eintlik nooit nie, want dit is asof jy soos 'n rot op 'n trapmeul of in 'n hywielietjie hardloop of op jouself op 'n trapmeul besig is om te hardloop en net môre nêrens kom nie en net op die een plek bly. En want hoe meer en meer dit gaan oor geluk, hoe meer meer besittings en status soek jy. Gelukkig gaan eintlik dan dikwels gepaard met vergelyking. Ek vergelyk my altyd met ander mense. So as ek net meer as hulle het en meer as my buurman het, is ek gelukkig. Daarom is my geluk, uh, uh, is ek gelukkig as ek my dan ook vergelyk met iemand wat minder as ek het. So kan ek voortgaan om te sê wat ons in in die moderne lewe sien as geluk. Dit is duidelik dat dit nie is wat of wat geluk regtig beteken of om geseënd te wees nie. Geseënd of geluk in die seënuitsprake in die Saligsprekinge van God beteken dat dit nie 'n gevoel is nie, maar dat ek dat ek hoewel ek voel nie, maar dat ek goed is. Hierdie ek is goed word nie deur my nie, maar deur Jesus gedefinieer. En word my kom dit alles deur my verhouding met God. So dit gaan nie oor hoe goed ek is nie, maar juis weer wie Jesus is. Dit mag niks te doen hê met wat ek sien nie of wat ek sien, ek het en nie het nie, maar eintlik oor alles wat besig is om binne in my te gebeur. Dit het alles te doen met die liefde van God en my liefde vir die nasie, naaste en vir die wêreld rondom my. Hierdie liefde plus my gedrag, wat ek met hierdie liefde doen en wat uit dit uitvoortsprei, dit is dit wat vir my en jou geseend maak. Dit Dietrich Bonhoeffer het gevra aan die einde van die seën uitsprake toe hy dit gelees het, het hy gesê, "Waar in hierdie wêreld kry is, kry jy so geloofsgemeenskap? Waar waar is hierdie plek waar jy hierdie gelukkige plek kry?" En hy het tot die konklusie gekom en gesê, "Dit is aan die voet van die van die kruis." Daar aan die onderkant van die kruis is waar ons volmaakte gelukkig is. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons U um, het as die bron van geluk en seëning. Here help ons om nie te kyk na die wêreld nie, maar ons oë inwaarts gerig hou na U. Amen.